Kom ons maak ons oot. Vader, dankie dat ons vanoggend of vanmiddag hier by mekaar kan wees. Here, wat 'n voorreg is dit om 'n dag soos vandag te kan vier. Here, as Christene wil ons net weer eens dankie sê, Here, dat U U seun vir ons gegee het. Here, dat hy deur hierdie hele proses moes gegaan het. En op die oomblik wat hy moes opgegaan het hemel toe, Here. En dat ons vandag kan vier, want ons weet waaroor gaan dit vandag. En ons dankie daarvoor, Here, dat ons, soos ons die boodskap hoor, Here, dat ons werkelijk net in ons harte sal besef, wat een groot en belangrike rol U as 'n Vader in ons lewens speel, dit wat Jesus in ons lewens gespeel het, en dit wat die Heilige Gees nog steeds doen in ons lewens. Ons gee U al die eer vanmorgen in Jesus' naam. Amen. Nou maar verskoon bykie dat ek praat van ochend en middag. Ek raak so gewoond om in ochend te praat op een sondagochend, dan is die hintemal van jou story af as jy in die middag een boodskap moet bring. Ek het iets speciaals eindelijk wat ek voorberei het vir julle as gemeente en deel van die lichaam van Christus. En ek dink dit is baie toepaslik as ek moet kyk na hoe ons die evangelie moet verkondig en die middele wat die mens altyd tot jou beskikking het om het te doen. Ek nou vanoggend was ek in Burgersdorp, Laardkoe gedoen, ons het daar die boodskap gebring, en toe besef ek net, weet jy wat, dit is eintlik 'n boodskap vir almal, is die evangelie van Christus. En daar is soveel maniere dat ons het kan doen, vandag wil ek hê, ons moet wees soos kinders, en die woord sê, ons moet toeganklik wees soos kinders, ons moet inheems soos kinders, ons moet glo soos kinders, en as ons dit doen soos wat kinders, dit ontvang en dit doen, en dit toepas, dink ek gaan ons net meer en meer verstaan van die woord van God. So dat julle maar bietjie rustig wees en agteroor sit en dit geniet. So ek wil bietjie gesels oor hierdie pakkie. Nou, dis gewone theesakkie, 5 reuse theesakkie, maar daar is so 'n diep boodskap in hierdie pakkie vasgevang. Nou, eers wil ek praat van die geskenkpak. Nou, as ons kyk na die pakkie en die geskenk wat Christus, wat God vir ons gegee het, wat vastgevang het in, is in die woord wat hy sê dat so lief het God die wereld gehad, dat hy sy seun gegee het, vir elkeen wat in hom glo, nie verlore hoef te gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En so God het vir ons 'n geskenk gegee en ons ontvang dit. Maar soos hierdie pakkie nou toe is, het hy geen betekeniswaarde vir ons nie. En net so moet ons ook as Jesus daar is, en ons ontvang hom nie, ons maak nie onsself ons harte oop en hom nooi om in ons lewens is nie, het hy geen werklike effek in ons lewens nie. So eerste ding wat ons moet doen, ons sal met die pakkie moet oopmaak, om te ontvang dit wat Jesus, wat God vir ons gegee het, en dis Jesus Christus. En binne in die pakkie, is daar 'n theesakkie, en die theesakkie is in sekere segmente. So eerste gedeelte het hy 'n papiertjie, wat staan 5 rose, en 'n prentjie van 5 rose op, dan het hy een touwtje aan, en dan is hy 5 vastgestypler aan een sakkie, met die theegoed binnen in die sakkiekie. Nou as ons kyk na hierdie theesakkie, nou die eerste plek wat het doen is, as ons kyk na hierdie labelkie, nou dit lyk amper as ouwe vouwers het in die vorm van die boek. Nou dit is iets wat ek geloof baie mense heeltemal vergete van het, nou as ons kyk na een fotoalbum. Nou as ek dink, hoeveel van ons het toch fotoalbums by die huis, hoeveel van ons gebruik toch een fotoalbum, hoeveel gaan ons in ons gaan maak foto's en ons gaan sit in een album en ons laat die kinders kyk aan na, ons familie kom kyk en kyk ons aan na. Vandagse tyd het ons nie meer daai goed, alles is technologie, alles is op ons fone gestoor of ons rekenaars gestoor, ons het nie meer daai fotoalbum wat rarig die boodskap van ons gesin wees, weerspeel nie. Nou as ons kyk na hierdie theesakkie, nou dit is Jesus Christus se fotoalbum. Nou binnen hierdie theesakkie is 5 rose, en die 5 rose weerspeel 5 baie belangrike gebeurtenisse in Jesus se lewe. Net soos ons kyk as ons ons fotoalbum kyk, ek onthou toe met Dwan en dalk 'n bietjie van die Andre, het ons al die gebeurtenisse vasgevang, sy geboortefoto's is daar binnen, dan die eerste tand wat hy gewissel het, het ons vasgeplak daar,
Hy het die tandemhuis toe gaan, hy is om 'n boek toe gegaan. En dan die eerste haarsny wat hy gekry het, so tosseltjie hare vastgeplak. En so het ons elke ding vastgevang, elke memory is vastgevang in daai boek. En net so is dit vastgevang in hierdie evangelie van Jesus. Is dit vastgevang in Jesus se fotoalbum, die heel eerste een. Wat vastgevang is hier is, die eerste grootste gebeurtenis is die geboorte van Jesus. En dit is wat die vyf rose weerspieel, elke een weerspieel 'n belangrike facet van Christus se lewe. So die eerste een is die geboorte van Jesus. Die tweede roos is toe Jesus gegaan het en gedoop is. En die derde roos is toe Jesus gekruisig is, gevange geneem is, gekruisig is. Die vierde roos is die opstanding en die laaste roos is die opvaring na die hemel toe. Nou as ons kyk na al daai facette vastgevang in hierdie tydlyn van Christus, het ons elkeen van ons so tydlyn waar ons gebore is en 'n tyd waar ons eendag tot sterwe gaan kom. Nou daai tydlyn van Christus en daai is in sy 33 en 'n half jaar vastgevang, daai vyf rose in sy tydlyn met sy bediening op die aarde. En dan kom ons by die gedeelte van die stapler. Nou as ons kyk na die stapler hou alles vas aan hierdie sakkie. En dit is baie keer dink ek weerspieel dat die sonde in ons lewens, die hou vas wat die vyand op ons lewens het, is vasgestapel in ons lewe. Ons kan dit nie uithaal nie, hy is daar. En dit wat Christus gekom doen het, hy het gekom en hy daai stapler uit ons lewe uitkom haal. En die woord sê dat hy het gekom en het die sonde syne gemaak. So hy het dit, hy die angel van die dood het hy uitgehaal. Dit wat seer was, dit wat seer gemaak het, het hy uitgevat en hy het dit op hom geplaas. En so toe hy gekruisig is, sy woord het hy na die hel toe neergedaal. En so het hy ons sonde, dit wat ons in is, dit wat ons moes gedra het hy gevat en hy het hel toe gevat en hy het daar gelos. So Jesus het hel toe gegaan en het alles daar gelos. En toe sê die woord dat die derde dag het hy opgestaan. En as ons kyk na die opstanding van Jesus, dan speel dit 'n baie belangrike rol vir ons as Christen, as kinders van die Here, wat beteken dat in sy opstanding het ons opgestaan. Want ons was veronderstel, eintlik die woord sê, dat sonde bring die dood. Ons is veronderstel om geestelik dood te wees. Nou as gevolg van dit wat Jesus vir ons gedoen het, het ons iets ontvang. En ons staan saam met hom in geregtigheid. En toe wat Jesus gedoen het, nadat hy opgestaan het, het hy sy disciples geneem en hulle het na 'n berg toe gegaan en hulle het daar met sy disciples gepraat. En terwyl hy met hulle praat, het hy vir hulle sekere opdrag gegee. Ons gaan dan 'n bietjie diep kyk aan die opdrag wat hy vir ons gegee het. Maar hy het vir hulle gesê, ek gaan na my Vader toe, ek gaan vir ons 'n plek gereed maak daar. Maar ek gee vir julle opdrag om uit te gaan na alle nasies toe. Die woord, die evangelie van Christus, dit wat ons nou wat ek verduidelik het, daai vyf rose van Christus, om dit aan die wêreld te gaan verkondig. En dan moet julle een ding doen, nadat julle dit gedoen het, maar voordat julle uitgaan, moet julle almal terug aan Jerusalem toe, en daar moet julle wag, sodat die Heilige Gees, wat ek vir julle gaan bring, nadat ek na die Vader toe gaan, oor julle kom, sodat julle die krag en die mag het om te doen dit wat ek gedoen het. En toe Jesus dit gesê het, het die Heilige Gees op hom neergedaal, en terwyl hy met sy disciples praat, het hy sy hande uitgestrek oor hulle, en die woord sê, hy het hulle geseën, en nadat hy hulle geseën het, het hy opgestyg in die hemel. Nou wat vir my interessant is, dat as ek het doen by die skole, dan kyk die kinders met groot oë, en jy hoor die, en ek dink dit is hoe die disciples gekyk het toe Jesus opgevaar het in die hemel in. Met daai verwondering in hulle gesigte het hulle gekyk en sê, wow. En toe kom twee engele en engele moes hulle eindelijk teruggebring het soort van aarde toe en sê, hey, waarvoor kyk julle, wat sien julle? En hulle was so vasgenaal in die hemel
dat die engelen vir hulle sê, maar weet jy, die Vader wat opgegaan het, Jesus wat opgegaan het, soos hy opgegaan het, net so, gaan hy weer terugkom aarde toe. Nou met die boodskap, wil ek een bykie dieper praat, een bykie gesels oor, wat beteken hemelvaring vir ons, as Christene? Nou, as ek kyk na die hemelvaring, beteken het dat, dis die afsluiting van Christus, sy werk op aarde. Van sy geboorte, van dat hy in sy bediening aan begin het, gekom het, en deurgevoer het, tot hy opgestaan het, en die dood het, en opgevaar het hemel toe, was dit alles een proces, een plan van wat God gehad het, vir ons as mens in ons verlossing. En God het, en Jesus het gesê, toe hy het vir disciples gesê, sê, ek gaan nou na my Vader toe, maar ek het in julle voorberei, om dit wat ek nou afgehandel het, voor te bou op aarde. Nou die eerste ding wat ons nou kyk na hemelvaring beteken, dat ons moet voortgaan met dit wat Jesus Christus gedoen het op aarde. En ongelukkig is het so dat, as ons kyk na die 5 belangrike stappe van Jesus' lewe, dink ek is die ene wat die Christen die minste op afstaan, dat is die hemelvaart. Ons vier sy geboorte, ons vier die kruis, die kruisiging, ons vier die opstanding, maar ons geen die minste aandag aan die hemelvaart. En vir my gaan dit eintlik, dis die belangrik, een van die belangrikste, want as hy in die hemel toe gaan het, om vir ons plek voor te brei in die hemel nie, waar gaan ons dan? Ons as mense wat nou hier sit, en nou hierdie proces moet deurgaan, sy opdrag op aarde moet uitvoer, het iets om waarna ons moet uitkyk na. En Paulus praat baie keer van, hy praat van die ding van atleet wat wegspring en reg maak in sy wedloop van die lewe. Nou, een atleet kan nie wegspring as hy nie sy oog het op waar hy gaan nie. Jy kan nie doelloos die lewe ingaan nie. Nou, as ons mikpunt is, as kinders van die Here, ons oog gevestig hou op daar waarheen ons gaan, en dis die ewigheid saam met Christus, dan beteken dit ons oog moet gehou word, wanneer Jesus kom om sy bruid te kom haal, en wanneer ons weer terug gaan, saam met hom in die koninkryk in. Nou, wat vir my baie belangrik is van die hemelvaart is dat, soos gesê, dis die afsluiting van Jesus' lewe en bediening op die aarde. So Jesus het sy verlossingswerk voltooi, en hy het vir ons as Christene die opdrag gee om voort te gaan met dit. Jesus het gekom om die mensdom voor te stel aan die Vader se liefde. Want daar ons was, hoe kan ons sê, die Ou Testament, die mense was laat so groot woord, geïndoktrineerd met wet. En Jesus het gekom en hy die wet vervang deur Vader se liefde. Nou, as ek kyk na baie keer, as ons kinders moet pak slaag gee, nou as jy dit doen uit kwaadheid uit, en uit, weet jy moes dit nie gedoen het, en daai houding, as jy kind pak jy met daai houding, maak jy hom soveel seder, as wat jy met liefde sal groot maak. En ek dink, dis een belangrike faktor wat Jesus vir ons gebring het, wat hy vir ons geleer het, wat ons as Christene moet uitgaan, en dit verder moet uitleef vir die wereld, is dit om die Vader se liefde aan mense te openbaar. En ek dink as ons as mens terugkyk, as ek kyk na my lewe, en ek moet vaststel, doen ek dit, met elke persoon wat ek in aanraking kom, wys ek die Vader se liefde aan hulle. Dit dui ook aan dat Jesus die mag, gesag en krag oorwin het op aarde. En toe hy opgevaar het en hy het gesê vir sy disciples, gaan en wag in Jerusalem, sodat die Heilige Gees op julle kan kom, het hy dit wat hy oorwin het, het hy oorgeplaas na ons toe. So ons het die mag, ons het die gesag, en ons het die krag, deur die werking van die Heilige Gees in ons lewens. Lukas 24 sê, en ek lees van vers 45 tot 48, hy sê, toe open hy hulle verstand met die skrif te verstaan. Verder sê hy vir hulle, so staan daar geskrywe, die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan. In sy naam moet bekering, vergeving van sondes aan alle nasies verkondig word. Van Jerusalem af tot verder, julle is die getuienis van hierdie dinge. Ons is die getuienis daarvan. Dit is die opdracht wat oorgegee is aan ons. Ons moet optree as getuienis van Jesus Christus. Dan die tweede punt, hoekom
hemelvaart voor ons belangrijk is, dat is hij moest naar die Vader gaan, zodat ons die Heilige Geest kan ontvangen. Lukas 24 vers 49 sê hy, en kyk, ek sal die belofte van my Vader aan julle stuur. Julle moet in die stad bly totdat julle van God af met kracht bemagtig is. Is dit nie belangrijk voor ons om een dag soos vandag te vier? Want als gevolg van dit, is ons met kracht bemagtig om te doen wat Jesus wil ons moet doen. Die derde punt is, Jesus sit aan die rechterhand van God. En dit is voor mij een van die hoogtepunte, om te weten dat my verloser sit aan die rechterhand van die Vader. En hij sit nie net daar nie, hy sit daar as een bemiddelaar voor ons. Hij tree in ons voor ons, elke lieve dag. Daarom sê hy, weet nie, maak ook wat hy gedoen het, hoe hy het gedoen het, of hy gister gesondig het, vandag gesondig het, of morgen nog gaan sondig, tree hy in as een bemiddelaar voor ons. Dit is sy verantwoordelijkheid voor ons, teenoor ons. Want elke slag is hy daar staan en ou Piet het door die touw getrap, na sy Vader, ek het vir sy sondes gesterwe. En hy wys die Vader, hy sê, kyk Vader, kom ons vergewe. Dit is vir my een belangrijke factor, wat net wys dat die vijand kan nie enig iets terug op ons plaas nie. Want Jesus sit aan die rechterhand van God en hy tree in vir ons. Die punt 4 is, hy het vir ons een plek kan voorberei. Johannes 14 vers 2 sê, in die huis van my Vader is daar baie kamers. As dit nie so was, so ek dit aan julle gesê het, ek gaan soen toe om vir julle plek gereed te maak. Ek dink dis awesome. Ek het daar half idee wat ek wil hee vir my huis in die hemel. Ek soek die goudstrate en mansions en goed, ek soek net een mooi ou cabin, wat naby een meer is, wat uitkyk oor een berg, en ek kan gaan vis vang wat ek wil. En dit is wat my hart is. En ek so glo, elkeen van ons het een droom, wat vastgevang is, wat verwag jy, as jy hemel toe gaan? Jy moet gaan met een verwachting, dan moet iets wees in jou leven om te gaan, met een verwachting. En dit is my verwachting, dit is my hart, dit is my droom. Wanneer Jesus ons kom haal, en hy brei vir ons plek voor, en hy gaan nie vir iets gaan voorbereid, sê nie vir hom vraag wat hy wil heen nie. Sê vir hom wat hy hem soek. Nou ek wil alles opsom, oor die hele boodskap. En die hoogtepunte van Jesus, wat ek vir ons wil hê, ons moet verstaan, en ons moet het ons sin maak, en ons moet het uitbrei, ons moet uitgaan naar buiten, en dit is wat ons moet verkondig aan die mense. Eerste plek is Jesus' geboorte. Johannes 3 vers 16 het God gesê, my enigste gebore seun. In Romeine 8 vers 29 praat hy van die eerste gebore seun. So die geboorte van Jesus, wat belangrijk is vir ons as Christen, om te sê dat ons is, nadat Jesus gebore is, as eerste gebore seun, volg ons op in die geslagregister. Daarom is ons boeties en sissies vir mekaar, die woord praat hier so, hy sê, deur die geloof van Christus en Jesus, is julle nou allemaal kinders van God, want julle allemaal is die, wacht, ek praat over die doop, maar wacht, ek gaan nou daarbij kom, voor ek myself vooruit hardloop. Die woord sê dat Christus is ons boetie, en vir die vrouwens, hy is ons boetie en ons sissies. En dit beteken dat ons kyk na God as Vader, as een seun in die huis, gelijkstaande aan wat Christus is. En dit is een belangrike boodskap wat ons dit moet hou, dat te sien en ervaar, dat sy geboorte speel vir ons een besonderse rol. Dan die doop. Ter die doop is ons met Jesus verenig. Galasiërs 3 vers 26 sê, ter hierdie geloof in Christus, Jesus, is julle allemaal kinders van God. Want julle allemaal wat ter die doop met Christus verenig is, het nou deel van Christus geword. Dit maak nie saak of iemand Jood, Griek, slaaf of vry is, man of vrou is nie. Ons is allemaal saam as in die doop verenig met mekaar. Nou gisterand was hier een man, Pieter, gewees wat bietjie met ons gesels het oor rasse ensovoorts ensovoorts. En dit het my meer laat verstaan oor hoe connecteer ons as mense met mekaar. En dit is baie interessant, ek gaan net so'n stukkie vertel vir julle
is dat hy het genoem dat, as ons kyk na Adam en Eva, nou, ons het die gedachte dat Adam en Eva wit is, want die boeke wys vir ons wit prentjie van 'n wit vrou en 'n wit man. Maar soos hy verduidelik is dat daar pigmente in hulle geplaas. Nou hulle was nie wit nie, hulle was ook nie swart nie, hulle was in die middel. Nou as uit dit uit het kinders gevloei, so van die kinders was donkerder geweest, baie was bietjie ligter geweest, maar so het hulle gepigmenteer en so het hulle groepe gevorm volgens die kleur. Maar allemaal is uit een bloed uitgevormd. Allemaal is afkomstig van Adam en Eva. So allemaal is boeties en sissies in Christus. En die doop herinner ons net weer eens daarvan, wat God gesê het, julle is verenig in een Christus. En dis Jesus Christus. Dan die kruisiging. Hy het ons sonde op hom geneem. Jesaja 53 vers 3, en dis iets wat ek baie bid, is om te sê dat Here, you took all our iniquities unto you. Jy het alles op u geplaas, alles. Ons is nie veronderstel om eindelijk met enige juk of enigiets rond te loop nie. Alles is op hom geplaas. En as ons goeders het wat ons vasthou, dalk moet ons terug en sê, Here, ek vat dit nou weer en ek sit dit weer terug. Want ek is nie veronderstel om dit te dra nie. U het al reeds gevat, u het reeds oorwin op die kruis. Dan die opstanding. Sy opstanding is vir ons baie belangrik, want ek dink nie, die opstanding het veroorsaak dat ons in oorwinning is. As ons kyk dat hy die dood oorwin, hy die angel van die dood uitgetrek, hy die seer daarvan wegvat. En in ruil daarvoor het hy vir ons liefde gegee. In ruil vir die dood het hy vir ons die ewige lewe gegee. En nou met die opstanding vereenselfig ons onsself met God. En die kracht wat hy vir ons gebring het, dat Christus opgestaan het, en wanneer ons gedoop word, en ons staan op, as een nieuwe mens, saam met Christus. En dan die laatste, die hemelvaart. As daar hemelvaart nie plaasgevind het nie, het ons nie die opdracht gehad om uit te voer nie. En ek denk, ek wil afsluit met die gedachte, en dit is die feit dat ons moet verstaan, as een lichaam van Christus, dat die opdracht is vir ons uitgegee. Opdracht, wat hy gesê het, gaan uit, en vertel alle nasies, is vir elke persoon, ons hande gesit. En om af te sluit daarmee is, om te sê dat, wanneer ons dit reg uitvoer, is daar een belofte wat saam gaan, en sê, ek kom om julle te kom haal. Ons verantwoordelikheid is, om nie mense voorbij ons te laat gaan. En ek praat dan nie om elke ou te gaan stop en te hoor, is jy bekeer. Ek praat van net om liefde te gee. Net om Jesus te wees vir elke persoon. Want daar is tye gewees wat Jesus in dorp ingaan het, wat hulle om eindelijk al van die dorp uit weggejaag het. Ons gaan aan mense kry, maar die belangrike ding is, ons moet die Vader se liefde aan elke persoon openbaar. En as dit iets is wat ons weer uit moet stap mee, dan is dit om vir elke persoon te sê dat, weet jy wat, die Heer het vir jou gesterwe. Die Heer het jou, sy sonde is op hom geplaas. Hy het vir jou opgestaan in oorwinning. En hy is juist na die hemel toe, om vir jou een plek voor te brei in die hemel. Ek wil afsluit met die laaste vers. Hy sê, Johannes 14 vers 4, en Jesus vraag sy disciples, hy sê, julle weet mos waarin ek gaan, en hoe om al uit te kom. Dan antwoord Filippus met die vraag, hy sê, Jesus, nou, Filippus vraag, hy sê, maar hoe kom ons uit? Want ek denk, baie keer as ons begrafenis het, dan vraag ons die mense die vraag, om te sê, waarheen gaan jy, as jy vandag tot sterwe kom? Jesus vraag nie die vraag, hy sê vir hulle, julle weet ons waar gaan julle, julle weet ons waarheen gaan ek. En uit dit het hy een vraag geskep in hulle harte. En dit is een vraag wat ek vanmiddag vir u wil los, en dit is, u weet waar is Jesus Christus. U weet waarheen is hy en wat het hy gaan doen. En Jesus antwoord en hy sê vir hulle, hy sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom by die Vader uit behalwe deur my nie. As julle my ken, sou julle my Vader ook geken het. Van nou af ken julle hom en het julle hom reeds gesien. Die vraag is wat ons moet vra is, as ons by mense kom, sien die mense
God in ons. Als ons bij functies is, zien die mensen God in ons. Kom ons bid. Vader, soos ons hier sit, is dit een vraag wat ek wil los in elkeen van onze midden. En dit is, Vader, is, sien mense u liefde en u in ons. Heere, u woord leer ons dat daar is net een weg na u, as u na Vader toe, en dit is deur Jesus Christus. Maar Vader, die mense moet die liefde van Christus in ons sien, zodat hulle dit sien oor hoe en wat u is. In my hart van vandag is, Heere, is dat elke van ons juist onszelf sal herinner dat ons is een spiegelbeeld van u. En waar ook al ons beweeg, Vader, is dat ons moet dit wat u is en wat u het, weerkaats naar die wereld daar buiten. Zodat elke van hulle dit sien en als gevolg van dit wat hulle sien, dit wat hulle beleef, uitroep naar u toe. En sê, Abba Vader, ek wil naar u toe gaan. Vader, dank u voor die opdracht wat u op ons geleed, als christenen, als gelovigen. En help ons om het te verstaan en om het deur te voeren. Oor as we ons beweeg, in ons onmiddellijke omgeving, soos in die dorp, Heere, soos in Kolini, soos waar ook ons gaan, dat hulle die liefde door ons wil ervaar. Ons gee u al die eer vandag, Heere, en ons dank u daarvoor vir die goedheid, die guns en die genade op ons leven, en dit op van ons gesinne. En ons vra dit in Jesus naam. Amen.